je kan zien is ons in Edinburgh vandaag. Hier gebouwen wat je hier ziet, is allemaal tussen 700 en 900 jaar oud. Wat hier afkijken. Hierdie straat waar ons staan is die Royal Mile. Daaronder, aan die punt van hierdie straat is die paleis waar koning Charles altyd kom bly as hy hier draai maak. En as jy opgaan met die pad tot daarbo om die hoek, as jy nou gaan neem daarso, is die Edinburgh Castle. Dit is precies 1 mijl van die paleis af naar die castle toe. En obviously baie toeriste, so maak jy sê waar jy weer is. Baie toeriste hier altyd. En die man gewoon nog gas met sy doelzak. Nog dele van die Royal Mile. Winkeltjes aan die kanten. Tafelhokjes. En toeristen. En straatmuzikanten. Hierbo zou het gitaar spelen. Daar is hij op het gitaar spelen. Flag, UK en Scotland flag. Hier is die boorkant van Royal Mile. En daar bo op die boot staan die kasteel. Ik ga nog niet vandaag door aan lopen. Nee. Ik is een beetje ziek. Ik heb geen energie meer. Hij staat boven. Ik zal een paar keer aan boven die kasteel. Vandaag ga ik hier weer aan lopen. Kijk hier gebouwen. St. Giles Cathedral. Oké, John Knox se graf is hier zo. Baie ou history in hierdie plek. Baie ou history. Baie kathedrale en kerke hier zo. Nog 'n ou deel van Edinburgh. Ou gebouwe. Baie nice. Straat gaan af.